Die is die stories. En die vent. Die wijse vrouw van die namas het een nacht een droom gehad. Dat haar kind gaan geboren word, dat met die reen kan praat. En as teken sal die kind een geboorte merk, dra van een reenblom. En van die tijd het die wijse vrouw zeker gemaakt dat sy bij elke geboorte bijwoon. Maande lang het sy met haar karos en kierie geloop oor die stofpaaie. Maar nêrens kon sy die kind vind nie. En toe sy nie meer wou kyk nie, op 'n fris lente dag word daar die kind gebore. En hierdie oggend het die blomme in die veld wakker geword. En sy het duidelik geweet dat die rechte kind is. O, sy was so blij, toe sy by die ouerse maatjies huis aankom, het sy hulle vertel van hierdie droom, van een speciale kind. Hierdie kind het na my toe gekom in een droom, wat die maker my gesteer het. Daar kom een dag wat die reen gaan wegbly. En dan sal sy die enigste een van ons mense wees, wat die wolke kan oopsluit. Baie dankie, wyse vrou, het die vader gesê. Wat moet ons doen? Ek moet daar na haar sterre kyk. Dit sal die antwoord wees, die kind se naam. Dankie, wijse vrou, sê die moeder, en doen dit waarvoor die maker jou gestuur het. Toe sê die kind ontvang, het die wijse vrou haar saagjes omgedraai en haar sterre gekyk. En daar duidelik op die pasgeboorde kind is die geboorte merk van die reenblom. Sy het dit vir die ouers gewys en gesê, kyk, hierdie is Corin Harris, die reenblom, en dit sal haar naam wees vir die doel waarvoor sy die maker haar gekies het. So is die kind sy naam gegee en almal was opgewonde oor die toekoms saam met haar nama mense. Die kind het groot geword in die natuur en sy was baie lief vir die veld. Sy kon praat met die blomme en die diere elke dag van haar lewe. Sy het liedjies vir hulle gesing en almal wil altyd rondom haar gewees het. Soos die tyd aangegaan het, het die mense al meer onverantwoordelik geraak. In die droë Rigtersveld was water 'n belangrike deel van hulle lewe. Maar niemand het dit meer waardeer nie, en hulle het al die water gemors. Die groot mense het ook nie meer die jong mense geleer hoe om water te respekteer nie. As die reën gekom het, het hulle al die water op die grond gegooi. Een dag het die wyse vrou weer 'n droom gehad, dat die land droog gaan word vir almal daarin. Niemand sal kan eet of drink nie. Die sal die droogste tyd wat enige mens kan ooit onthou. Die reentyd het aangebreek, maar die wolke het elke keer verbygetrek.
Nie 'n druppel reën het neergeval. Die kind kon ook nie meer met die diere praat nie, want hulle het almal weggetrek op soek na kos en water. Die blomme het ook nie meer met haar gepraat nie, en dit het die kind baie hartseer gemaak, omdat al die diere en blomme waarvoor sy so lief was, doodgegaan het. Die wyse vrou het weer haar karos en kierie gevat en met die gemeenskap gaan praat. Almal het om die vuur gesit om na haar te luister. My mense, het sy gesê, ek kom met 'n boodskap van 'n droom wat ek gehad het. Ek droom dat ons hele land verdroog. Die droogte het ons ingehaal. En die reën wil nie meer ons veld raak nie. Vanaand wil ons die maan vra wat ons moet doen om die reën te laat kom. Daar die aand het hulle traditionele dans vir die maan gehou. Hulle het met die maan gepraat deur die dans. En die kinders het almal vir die maan gesing, sodat sy vir hulle kon sê wat om te doen. Jyl aand het die mense gedans, en die maan toe sê die maan met 'n fluisterende stem, die kind wat praat in die wind met die blomme en die diere, is die hartse punt wat jou die reën sal laat vind. En die maan skyn en straal op Kurinkares, die reënblom. Sy is die antwoord. Almal sal vry maak van die droogte. Die mense was verstom, want die kind is dan so jonk. O, sal sy weet wat om te doen. Maar hulle bedank die maan vir die antwoord. Die dans tot die volgende oogend om haar te eer. In die volgende dag kom die Nama mense by mekaar om die kind te sien op die pad wat sy gaan vat. Sy kry die warmste klere wat die vrou mense gemaak het. Die beste pijlenboog wat jagters gemaak het. En die mooiste krale wat die kinders geskenk het. Daarby kom die lekkerste brood wat haar moeder gebak het. Dit alles gee die mense vir haar vir die pad wat sy moet loop. Die kind loop vir baie dae om by die reën nie te kom. Sy loop oor die berge in die heuwels, tot daar waar die veld weer groei, nadat die reën klaar daar was. Sy praat met die eerste blom wat sy sien, en sy sê, blom van die heelal, gemaak met die lig van 'n woord, sê my asseblief, wanneer laas jy die reën gesien het. Hy was gister hier, antwoord die blom. Hy het ons die lekkerste dans van wind en water gegee. As jy hom sien, moet jy vir hom 'n lied sing, wat hom sal dans. Dankie blom, ek sal so maak. So het Kurinkares verder geloop op haar pad op soek na die reën. Die kind
het verder geloop. Dag vir dag het sy geloop soos wat sy vir die reen soek. Daar die aand kry sy 'n grot om in te slaap en maak vuur om die wilde diere weg te hou. Ek het dus wat warmte soek, verskyn in die grot en sy nooi hom om by haar te kom sit. Kan jy my help, Akedis? Ek is op soek na die reen. Kan jy my sê of jy hom gesien het? Vra die kind. Die Akedis knik sy kop. Sy oë half toe van die lekkerte. Dankie dat jy my die warmte gegee het. Omdat jy so gaaf is, sal ek jou sê wanneer die reën weer kom. Hy is op pad terug naar die berg toe. Hy altyd stop. So slaap vanavond rustig, want die reën sal jou hier kom kry, by die berg. Baie dankie, Akedis, sê die kind. En sy rol haar in haar karos toe en streek haar langs die vuur uit om te slaap. Die volgende oggend skrik sy vroeg wakker en daar voor haar in die grot staan reën en kyk haar kwaai in die gesig. Sy spring op en buig voor hom om hom te eer. Reën, ek kom na jou toe met de boodskap van my mense in Rigtersveld. Ons het jou voorbye volmane lank nie gesien nie. Wat my keer dat jy nie ons wil sien met jou reën nie.